Goeiemôre, baie welkom by Hoofnuus. Gerard is sommer al eerste hier. Goeiemôre Gerard. Dis 'n Nuuspod se daaglikse kyk na koerantvoorblaaie en ander aanlyn nuus. Dit is Vrydag 25 Februarie. Lieflike dag hier op Nelspruit, moet ek vir jou sê. Ek dink as jy fyn luister, behoort jy die voëls hier in die rye bos hier agter my te kan hoor, besig om die nuwe dag aan te kondig. En dis naweek. Yes, like. Dit kom so vinnig op 'n mens af deesdae. Vroeger jare toe ek 'n kind was, het dit gevoel of dit baie lank vat om te kom. Maar kom ons gaan luister, kom ons gaan kyk na die nuus. Ek wil net vir jou beduie wat ek wil doen vanoggend. Ek wil vinnig kyk na so een of twee kwessies oor die begroting, en dan wil ek die res van vanoggend se program wy aan dit wat besig is om daar in Rusland en Oekraïne te gebeur môre, Olof, en kyk of ons dalk so 'n bietjie sin kan maak daarvan, maar ek gaan met jou nou daaroor praat. Kom ons gaan kyk na die begroting wat Finansminister Enoch Godongwana dan nou Woensdag gelewer het. Nou net hoe ek dink ek is smart toe, is dan nou 'n vashak plek met hierdie OBS studio van my. Gaan ek gou vir julle twee video's speel. Want die opskrif hier is Johan Heinz Moore en Gert van Wyk. Enoch probeer almal gelukkig hou, maar laat niemand tevrede nie. En ek het gister met Davie Rood en Roelof Botha kon praat oor die begroting, en ek wil gou vir jou 'n stukkie speel van dit wat Davie oor die begroting te sê gehad het. Hou vas, en as jy dalk niks kan hoor nie, maar ek dink jy behoort te hoor. Dat weet net vir my hier in die kommentaarboksie asseblief. Hoorie Davie, maar jy het nou genoem, ons het nou sommer so vlugtig verwys na die oorlog en die moontlikhede van dat dit kan uitbrei, maar dit hoef nie eens uit te gebrei nie, want sommer onmiddellik het dit die rand geraak. Oliepryse is oor die $100 per vat. Dit beteken onmiddellike impak op die petrolprys, wat onmiddellik weer 'n impak op hierdie brose ekonomie van ons. As 'n mens dit enigstens broos nog kan noem, ek wonder soms, het ons 'n ekonomie? Mense moet die ding verstaan, Isak. Mense moet verstaan hoe werk hierdie tipe van goeders. Nou as daar een of ander krisis van 'n aard is soos wat ons dan sien, dan begin mense natuurlik ongemaklik voel. Internasionale beleggers, hulle voel ongemaklik. Hulle wil graag op 'n plek gaan wegkruip waar hulle veilig voel, en hulle wil ontslaa raak van plekke waar hulle blootgestel voel. Nou Suid-Afrika is een van daai plekke waar mense blootgestel voel. Hulle wil nie rande hou ten tye van onsekerheid nie. Jy wil liewer dollars hê. In party gevalle wil jy nie eers dollars hê nie, jy wil goud hê. Dis wat die plekke waar mense veiliger voel. So daar's twee maniere hoe hierdie tipe van krisisse Suid-Afrika raak. Die eerste een is direk en dadelik. En jy het nou sopas gesien. Die rand het dadelik verswak, die oliepryse het dadelik gestyg. As dit so aanhou, dan gaan ons uiteindelik sien die petrolprys begin styg, inflasie begin styg, rentekoerse begin styg, ekonomiese groei word swakker en so. En dan spoel dit oor in 'n sekondêre effek, 'n reële effek. So die res van die wêreld gaan deur 'n soortgelyke ding. Hulle ekonomie begin ook stadiger groei. Hulle koop minder goederes by ons uitvoere neem af en so aan en so aan. So die eerste effek is dadelik, en ons sien dit onmiddellik op die finansiële markte, maar dan vat dit 'n tydjie voordat dit 'n werklike reële effek op die res van die ekonomie begin sien. En dit is maar net so kort tydjie, 'n week of 2, 3 hang natuurlik af wat gaan gebeur in die sentrale Europa. Dalk, wie weet ons, môreoggend is daar weer vrede. Dan is dit alles weer terug waar dit was byvoorbeeld, wat ek nie dink gaan gebeur nie. Maar dis die twee, dadelik sien ons dit op die finansiële markte, en dan vat dit so tydjie voordat dit werklik deurspoel na die res van die ekonomie. Davie, maar daar is iets wat ek gehoor het wat vir my hoop, klein bietjie hoop gee. En dis dat die minister nie grandieuse beloftes gemaak het. En goed wat jy weet, so slim stede en supertreine en sulke goed nie. Kan dit dalk sy behoud wees? Wel, ek is seker as hy kon, dan sou hy sulke beloftes gemaak het, en ons is seker saam met Elon Musk almal op die maan gaan bly. Die rede hoekom hy dit nie gedoen het nie, is eenvoudig omdat die geld nou regtig klaar is. En wat hy nou doen is miskien kan ek net hierdie syfer vir jou noem. Weet jy, daar is bykans 32 miljoen mense wat elke maand 'n inkomste by die staat kry. Nou, dit is wat besig is om te gebeur. 52% van Suid-Afrikaners omtrent. Ja. Nou ja, dis Davie se mening. Ek het dit spesifiek gespeel omdat dit aansluit by die hooftema wat ek vanoggend behandel.
Maar net vinnig voordat ons daarna toe gaan, Daily Friend, wat dan ook op die trant van kommentaar op die begroting skryf oor South Africa's economic decline, the reasons underpinning the reasons, hulle noem staatsskuld, beleid, ontwikkelende staat, en dan is dit van die redes wat hulle noem waarom Suid-Afrika se ekonomie besig is om in mekaar te tuimel. Ek is natuurlik van mening lankal daar is. Okay, as daar ouens is wat nog glo, ons het 'n ekonomie, let them be, moet hulle nie wakker maak nie. Dis baie keer beter om 'n ou met sy gode alleen te los. Want dit kan dalk net sielkundige probleme veroorsaak, as jy van wakker maak en sê Kersvader bestaan nie meer nie. So, net om vinnig te kyk na daardie begroting en nog so ietsiekie daaroor te sê. Dan wil ek oorgaan na die kwessie in Oekraïne en Rusland, en nou wil ek vir jou baie vinnig sê, ek is geen kenner op dit wat in Rusland en Oekraïne gebeur nie. Die kennis wat ek het, is kennis wat ek soos jy uit lees, uitkry, uit luister na verskillende bronne. Ek dink my voordeel is dat ek oor die jare geleer het om verskillende stemme in my ruimte toe te laat, soos wat Nuuspod dit doen. Ons is nie skaam om na ekstreme kante van elke saak te kyk nie. En ek dink dit is 'n belangrike ding wat jy moet doen in hierdie Rusland-Oekraïne saak, veral as jy nie self daar is nie, want dit is nie asof ek en jy nou skielik Oekraïne toe kan oorspring en gaan kyk wat daar aangaan nie. Ons moet maar staat maak op dit wat ander mense skryf, maar dit wat ander mense skryf en dit wat ander mense sê, en selfs wat ek sê, is altyd maar bevlek met daardie stuk eie mening, daardie stuk eie ego, dit wat ander mense agenda noem, wat ek sê, is eintlik maar sommer net 'n kiem in jou van eie geregtigheid. En jy dra daai eie geregtigheid saam met jou, en wanneer jy 'n klomp mense met dieselfde soort eie geregtigheid bymekaar kry, dan lyk dit of daar 'n agenda besig is om te vorm, want hulle maak so 'n muur. Jy weet wat noem ek 'n klomp joernaliste bymekaar by 'n kuierplek, as jy nou byvoorbeeld Melville toe gaan, en jy kry 'n klomp joernaliste daar bymekaar. Daar's gaan nou ouens wees wat met baie vies is, maar ek noem dit ego's nest. Kyk, daar's min dinge in die lewe wat so 'n groot ego het soos 'n hedendaagse joernalis. Hulle is dan baie grand en baie slim. Hopeloos te slim vir hierdie wêreld. Môre Melinda uit Nieu-Seeland en NJF môre. So, wanneer ek met jou hieroor praat, dan is dit verskillende menings uit verskillende raamwerke wat ek raak lees. En wat vanuit my beskouing my so 'n bietjie tikkel. So ek bied ook maar vir jou 'n bevlekte ding hier aan vanmôre. Maar ek dink dit help om na verskillende menings te kyk en so bietjie beter te probeer verstaan. En dan net sommer so vinnig om so 'n soort van 'n konteks te skep. Ek dink die een ding wat 'n mens moet in ag neem hier is, dis baie maklik en baie vinnig vir mense om Vladimir Putin as 'n autokraat te gaan uitskel. En daarmee ontken ek nie dat hy dit is nie. Ek sê, dis baie maklik vir mense om as 'n autokraat en 'n magsbehepte mal man te gaan uitbeeld, terwyl ons eintlik met 'n ander malligheid aan die ander kant sit, en dis Amerika, daardie nes, daardie addernes van wokeness en klanagtige liberalisme. As jy vergeet dat Amerika betrokke is by hierdie saak, voordat jy 'n uitspraak daaroor lewer, dan dink ek is daar 'n groot gat in jou argument. En dan die ander ding, die ander element wat jy in ag moet neem wanneer jy oor hierdie saak praat, is NAVO. Ek kan nou hierdie ding afval, want ek hoef nou nie meer vir Dawie te luister nie, nê. Die ander saak wat jy in ag moet neem is NAVO, die samestelling van NAVO, die geskiedenis van NAVO, en uiteindelik
is NAVO maar 'n voertuig. In sy essensie het NAVO 'n voertuig geword om die addernes van wokeness en klanagtige liberalisme se idees na ander lande toe te vat. En Amerika is bekend daarvoor. Dat hulle graag in ander lande gaan inmeng, dat hulle graag gaan indonder waar hulle nie hoort nie, en bereid is om leuns te vertel daaroor. Soos wat hulle met Irak gemaak het. So verkeerd soos wat Irak was. Amerika het platante leuns vertel om hulle teenwoordigheid in Irak te regverdig. En ek dink dis belangrike goed wat 'n mens moet onthou as mens hierdie saak bespreek. Met dit gesê, hier's 'n kort stukkie wat ek opgespoor het in The Times of India, LP môre, Rusland versus Oekraïne 2022, wie's reg, wie's verkeerd en wat maak dit saak? En ek wil so 'n kort stukkie vir jou lees hieroor. In mid-2021 skryf Nikhil Chandwani, Russia gathered about 100,000 fighters and military equipment near its border with Ukraine, symbolizing the highest force mobilization since its annexation of Crimea in 2014. This precipitated an international crisis and provoked concerns over a potential invasion. Satellite imagery showed movements of armor, missiles and other heavy weaponry. The situation has been brisk since then on the border, and the fear of a World War level conflict looms, with the United States ready to go on a war against Russia for Ukraine. I guess you have read about it. But do you know why Russia wants to swarm Ukraine? Has Russia shown any interest in invading Ukraine in the past few months? Is Amerika remotely responsible for the same? The answers are complicated. Let's first start with Ukraine's politics and the current president of Ukraine, Volodymyr Zelensky. En nou moet jy luister, hierdie is vir my freaking skreeusnaaks. Mr. Zelensky was picked as an outsider to Ukraine's dysfunctional, often corrupt politics 3 years ago. He steered in a government as immature and bizarre as he was. Political pundits confirm he selected fellow comedy industry veterans, leaning on personal loyalty rather than expertise or building coalitions in Ukraine's dying democracy. This technically means Ukraine has a government run by comedians with no experience maintaining international relations. The government has no expertise in handling homegrown terror and the economy. Ukraine's entire politics has revolved around the personality battle of Volodymyr Zelensky for 3 years. A history has shown a weak government attracts prying eyes. En die ironie, nee, is dat hierdie komediante regering van Oekraïne is daar gestel met die hulp van daardie addernes. Ek dink daar is ek moet gaan oplees, ek dink daar is 'n toestand, 'n geestelike toestand vir mense wat vir hulle eie grappies lag. Ek ly op die oomblik daaraan. Ek dink net dis lucky kaptein se moer vat. Gert van Wyk sê jy spot on oornight a woke go broke. En Willem Alpine feite Isak Amerika die groot probleem. Marinda Kelly sê goeiemôre. Wil ook daarom net sê ek kyk elke môre saam net van die werk af en geniet toe jy die nuus gee baie en lag ook lekker saam. Sal heeldag nie jou kan luister. Dankie Marinda. So, ek dink hierdie ou gee nog hulle interessante mening daaroor. Ek wil nou nie alles vir jou lees nie want daar's nog 'n paar goed waarna ek wil kyk. Hy sê there's a thing in world politics. Hy vra, is Russia responding to growing NATO presence in the region, or do they have colonial intent? Is America trying to systematically take over Ukraine using a dummy president, or is NATO genuinely trying to help? There's a thing in world politics. Nations who can't help themselves often seek help, but they're in return exploited back to the Stone Age by the same people who are offering support. Libya, Iraq, Afghanistan, and Syria
hoor die name, né, are prime examples. Ukraine needs self-sufficiency. US and NATO cannot help Ukraine, and anything they offer is bait that cannot be repaid. The elephant is not always at fault when fighting an ant. En, voordat enige iemand my kan beskuldig daarvan, dat ek een of ander regse agenda dien, of 'n Trump-agtige agenda dien. Hierdie kom so reg uit Indië. Dit is lekker neutraal. En ek dink 'n lekker stukkie om te lees. Times of India, Nikhil Chandwani, wat daardie stuk geskryf het, het die Botha môre, sê sy ook. Dan, om na die volgende toe te kyk, is weer eens, om te probeer verstaan, moet 'n ou maar lees. En dan moet 'n ou dit doen met die wete dat dit altyd met tekortkomings is. Ek is nie die tipe ou wat op Facebook gaan brag en sê ek verstaan Rusland en Oekraïne nie. Ek wil dit ook nie eers hierso doen nie. Ek bied vir jou verskillende menings, en ek hoop om op hierdie manier ook maar self my eie gebalanseerde mening daar uit te kry. So, Al Jazeera, wat 'n bietjie probeer sin maak uit die Oekraïne krisis uit, en hulle sê dan, vra dan Donetsk en Luhansk, what to know about Ukraine's rebel regions. More than 14,000 people been killed in fighting between Ukraine's army and the Moscow-backed separatists since 2014. So, daar's 'n geskiedenis agter hierdie ding, wat 'n mens moet verstaan. The two self-proclaimed rebel republics of Donetsk and Luhansk, whose independence Moscow recognized on Monday, are situated in the Rust Belt in eastern Ukraine and escaped Kyiv's control in 2014. Since then, more than 14,000 people have been killed in fighting between Ukraine's army and the Moscow-supported separatists there. En dan hoop ek jy kan hierdie sien, dat dit groot genoeg is. Andersins, as jy nie dit al voorheen gesien het nie, gaan kyk 'n bietjie na 'n kaart op internet van Oekraïne. En dan gaan jy sien daar waar hulle die twee separatistiese republieke aandui. Donetsk en Luhansk. En daar is 'n baie komplekse geskiedenis, wat nie uit gister uit ontstaan nie, oor hierdie gebied. Wat maak dat 'n ou versigtig moet wees, voordat jy vir Vladimir Putin gaan afmaak, as 'n magsigtige malman. Want ek en jy sit in Suid-Afrika, warre freaking hel, ons kan hoogstens gesels oor die saak, ek en jy is nie daar nie. En ons kan lees daaroor. Maar dit is 'n baie komplekse geskiedenis, en waar daar oor die afgelope 8 jaar beskuldigings is en beweringe van Oekraïense magte wat hierdie twee republieke tuister. En ek het gister op Russia Today het ek 'n dokumentêr gesien met beeldmateriaal, so dis nou nie sommer net 'n saamgestelde drognuus ding nie, waar mense, inwoners van hierdie twee republieke dan beduie hoe hierdie Oekraïense soldate vir hulle uitmekaar uitskiet. Daar's beeldmateriaal van hoe dit gebeur. So dis baie meer as wat ek en jy besef. En al hoekom ek dit sê is, voordat jy 'n baie slim uitspraak maak oor Rusland, en vir jouself voldaan hou, dat jy weet, ek dink nie jy weet nie. Niemand van ons weet regtig, tensy ons daar is nie. En ons moet altyd onthou, dit word vanuit 'n spesifieke beskouingsraamwerk uitgedoen. As jy aan Amerika se kant is, dan gaan Putin die malman wees. As jy aan Rusland se kant is, dan gaan Joe Biden Sleepy Joe, hy is te sleepy om mal te kan wees, hy is sommer net ou Joe.
The New Yorker het interessante artikel, Putin's preparations for Ukraine. The autocrat has been trying for decades to end what he sees as a prolonged period of Russian humiliation. En hier is dan daardie beskouingsraamwerk wat ek van praat. Is dit hang af van watter kant jy is. Wat jy vir Biden gaan noem. The Biden administration, wat jy vir Putin gaan noem, ekskuus tog. The Biden administration is determined to do something rare in the history of US foreign policy by trying to expose Vladimir Putin's military tactics in Ukraine ahead of their execution by making every attempt to declare US readiness to avert war through a negotiation and at the same time to make clear the consequences of an invasion. Biden is being shrewd and deliberative, but will he be effective? Ek weet nie of hy shrewd en deliberative kan wees. Ja, party mense maak aanspraak op baie. Dan is hier 'n ek probeer om daardie essay te kry, maar kry nie toegang tot daardie webtuiste nie, want dis 'n baie belangrike dokument wat min mense lees in hierdie hele setup. Is 'n essay wat Vladimir Putin verlede jaar in Junie rond geskryf het. Putin's new Ukraine essay reveals imperial ambitions. Russian President Vladimir Putin has outlined the historical basis for his claims against Ukraine in a controversial new essay that has been likened in some quarters to a declaration of war. The 5,000-word article entitled On the Historical Unity of Russians and Ukrainians was published on July 12 and features many of the talking points favored by Putin throughout the past 7 years of undeclared war between Russia and Ukraine. Ek weet nie of ek eers aandag aan hierdie ding moet gee nie. Met alle respek gesê, weet jy wat? Ek gaan hierdie ding skiep. Is 'n sinnelose bydrae. Business Insider, South Africa has billions locked up in Russia. These are the companies with exposure. Russia is invading Ukraine in what NATO and others have condemned as an unprovoked attack that destabilizes all of Europe. Further sanctions are against Russia and severing of trade ties are now expected. By Russia's figures, South Africa has some 77 billion rand tied up in that country, far more than the other way around. Naspers and AB InBev have large investments in Russia, and trade ties are also important to unlisted companies such as Zest Fruit. Ek dink dis 'n belangrike artikel om te lees, baie sinvol. Dis hoe Suid-Afrika geraak word. Ek bedoel, dis van ons grootste maatskappye wat daar betrokke is. Wall Street Journal wat sê Ukraine invasion is Putin's most aggressive move yet to restore Russia's place in the world. The Russian president has sought for 2 decades to recapture status lost with the Soviet Union's collapse. Ek sien ons tyd raak 'n bietjie min, ek wil nie regtig oor 'n halfuur gaan nie, maar hier's ook 'n belangrike artikel om te gaan lees. Ek wil dit dan nou maar net onder jou aandag bring. Putin's spiritual destiny. The religious president wants to rebuild Christendom, is Giles Fraser wat hierdie blok skryf. Unheard is die blok se naam. Baie interessante artikel om te lees. At the heart of this post-Soviet revival of Christianity is another Vladimir Putin. Many people don't appreciate the extent to which the invasion of Ukraine is a spiritual quest for him. The baptism of Rus is the founding event of the formation of Russia's religious psyche. The Russian Orthodox Church traces its origins back there. That's why Putin is not so much interested in a few Russian-leaning districts to the east of Ukraine. His goal, terrifyingly, is Kiev itself. Maak hierdie artikel op aanspraak.
Dan is hier ook 'n regtig 'n lekker artikel om te lees, Asia Times, Why Taiwan is not the next Ukraine, met China en Rusland, wat besig is om 'n bietjie te vleg. While China counts on its growing wealth and power to facilitate eventual absorption of Taiwan, Russia sees post-Soviet Ukraine slipping away. Dis 'n baie lekker ontleding om te lees, baie insiggewend en verrykend, gaan lees dit. En ons is nou by die einde van die tyd, so ek gaan nou nie verder aanrammel nie, maar ek wil vir jou op hierdie, maar na alles gesê is, na almal van ons slim probeer wees het ek hierdie raak gelees op Twitter, en ek dink dis 'n ewe belangrike stukkie teks om te lees as wat enige slim ontleding van hierdie saak is. Just got a text from a Ukrainian soldier on the front lines. He just said, I think I'm just minutes away from death fighting for democracy. So I decided to spend my last moments texting you, an American journalist. Dis die tipe goed wat 'n mens in ag moet neem in 'n oorlog soos hierdie. Is hoe dit mense raak uiteindelik. En dan is hier 'n baie interessante stukkie wetenskapnuus. Newly devised human family tree reveals the genealogy of everyone. From bustling Tokyo to the Isle of Man in the Irish Sea, from Novosibirsk in Siberia to the equatorial city of Quito, from congested Cairo to the desert town of Truth or Consequences, New Mexico, people everywhere comprise a single family. Researchers on Thursday underscored that point, unveiling the most comprehensive family tree for Homo sapiens ever devised, based upon both modern and ancient genome data from more than 3,600 people from around the world. They dubbed the results the genealogy of everyone, and this study helps delineate human genetic diversity and map out how people globally are related to one another, with our species arising in Africa before fanning out worldwide. 'n Baie interessante stuk om te lees. Is ons stukkie wetenskapnuus. En ek sukkel om deesdae vir ons 'n ou snaaksigheidjie op te spoor. Dit lyk vir die wêreld het baie ernstig geraak. Dit is asof die snaaksigheid verdwyn het met die oorlog daar in Europa. So ek hoop dat ek nou maar net vir jou goeie wense kan gee vir die naweek. Dat jy mooi dinge beplan, dat jy lief vir jou mense sal wees. Dis 'n ding waaroor ek nou nog waaronder ek geweldig onder die indruk van kom deesdae. Wees lief vir jou mense, né? George, alle heil en seën, steek hom stinkie. Lekker naweek.